Vriende, goeiemôre by hierdie baie spesiale erediens van ons waar ons verjaardag vier. Soos jy seker reeds weet, ons is 87 jaar oud en ons is dankbaar daaroor vir die Here. Goeiemôre van my kant af ook gemeente. Ons is so dankbaar vir hierdie spesiale erediens waar ons as gemeente saam kan aansit aan die nagmaaltafel. So word ons ook herinner aan Jesus se lyding en Jesus se sterwe aan die kruis en ook sy oorwinning van die dood. Kom ons raak stil voor die Here en dan bid ons saam. Here, ons erken U vanmôre as die ewige en enigste God wat ons aanbid. Ons dankie dat ons U mag aanbid as Vader, Seun en Gees en dat U vanmôre ook hier in elke huis teenwoordig is. Wil U ons saam weer seën. Ons vra dit as U kinders, maar ook met die wete dat U as God, as Vader, as U as Seun, as Verlosser en U as Gees dat U by ons is. Amen. Amen. Vriende, ons kom herinner julle net vanoggend dat julle nagmaal geriewe moet gereed kry want ons gaan aan die einde van hierdie boodskap ook die nagmaal aan julle bedien. Ons het besluit om sommer vanmôre saam die woord te bedien en ons het vir mekaar gevra as ons nou vir die gemeente elkeen 'n teks moet gee. Watter teks sou dit nou gewees het? Hanlie, nou ek wil by jou eerste begin dan nou om vir jou te vra as jy op hierdie verjaardagoggend 'n teks vir die gemeente moet gee, wat sou dit gewees het? Ek moet sê my teks is so bietjie geïnspireer of toe ek dit raak lees, toe pas dit vir my verskriklik mooi in. Ek en oom Derek het vroeër in die week gesels en toe het oom vir my vertel van julle predikerskring byeenkomste en waar een van die pastore en geestelike leiers vertel het van die hele idee van 'n wortel wat aanhoudend geanker is in die grond en wat aanhoudend kos voorsien vir die boom alhoewel dit winter is en alhoewel dit lyk of die boom geen lewe het nie, maar nogtans berei hierdie wortel stelsel die boom voor vir die komende seisoen wat kom. En ek lees dan graag vir julle Matteus 11 en veral dan vers 12 het vir my verskriklik uitgestaan. Sedert die dae van Johannes die Doper tot nou toe breek die koninkryk van die hemel vir homself 'n pad oop en mense wat hulle kragtig inspann, kry dit in besit. Nou hierdie hele gedeelte is geskryf in 'n tydperk waar dit sukkelend gegaan het en waar almal so half wou gerebelleer het en dan kom die skrywer van hierdie gedeelte en hy breek dit oop en sê net so half en kom bevestig net weer dat God is teenwoordig. En daarom het dit vir my gevoel veral in ons verjaarsdagseisoen en veral in hierdie tyd en ook in die tyd waardeur ek nou amper is met oom wat op Sabbatsverlof was, dan voel dit so half 'n mens jy kan nie doen wat 'n predikant moet doen om by mense uit te kom nie. En dan voel dit of jy amper 'n niks is. Maar nogtans kom bevestig hierdie teks vanoggend vir ons dat maak nie saak waar jy is en wat se seisoen jy is nie. God is daar, God is teenwoordig. En dit bring my dan na die verjaarsdag van die gemeente waar God het kom bevestig dat maak nie saak in wat se seisoen van die lewe ons is nie. 'n Verjaarsdag vat grond want ons onthou die geboorte van hierdie gemeente 87 jaar gelede. Maar daar's 'n wonderlike toekoms wat voorlê en God is altyd teenwoordig. En hierdie wonderlike wete dat God nooit vriende absoluut nooit weg van jou af is of jou ooit sal verlaat nie. So dit is so baie kortliks my idee. Wat sou oom sê? Wat se teks het vir oom uitgestaan of beeld vir oom die verjaarsdag van die gemeente uit? Hanlie, as ek vandag 'n teks sou moes kies, sou ek die gedeelte gekies het in Efesiërs 3 waar Paulus vir die gemeente bid. Nou ek wil dieselfde gebed bid om te sê ek wens dat ons in hierdie tyd waarin ons is dat ons vir God net nog beter sal leer ken. Nou die gebed is wel bekend Efesiërs 3 vers 14 skryf hy daarom kniel ek in gebed voor die Vader aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word.
dat Christus die die geloof in jullie harte zal woon, en dat jullie in die liefde gewortel en gegrondvest zal wees. Mag jullie in staat wees om samen met al die gelovigen te begrijpen hoe wijd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag jullie zijn liefde ken, liefde wat ons verstand te boven gaan, en mag jullie heeltemal vervul word met die volheid van God. Nou, dit is nou mijn gebed voor die gemeente, want ik krijg ook een tijdje die gevoel dat ons maar zwaar krijgt in die tijd. Het is niet net die pandemie nie, dus mensen wat ziek wordt en mensen wat doodgaan, en dit ontstel mens. En daarom voel het voor mij, ons kan nie maar net vashak daarbij dat ons sê, ons is bang voor die toekomst, of het voel voor ons of alles hooploos is nie. Ons moet in die tijd intens bewust wees van Godse nabijheid en Godse zorg. En ik sluit nou bij jou ook aan, Hanlie. So, die gebed van mijn hart is dat ons als gelovigen voor elkaar in die besonder sal herinner aan Godse liefde en Godse zorg en Godse trouw. En ik is so bang dat in die tijd dat ons elkaar min sien, dat ons die boodschap te min aan elkaar oordra. So, my opgewondenheid lê daarin dat ons kan sê, ja, die Heere het vir ons versorg vir 87 jaar en ons is so dankbaar. Mag die Heere ons die vermoë gee om mekaar en ander wat ons pad mag kruis, mag ons mekaar net meer gereeld aan herinner dat God steeds God is en ons nooit sal verlaat nie. Vrienden, kom ons sluit ons oor. Heere God, dankie dat ons kan weet U constant teenwoordig is. Dankie dat U ons bewaar het vir 87 jaar tot hier waar ons nou is. En Heere, dankie dat ons kan uitsien na die volgende 87 jaar en dat ons kan weet dat U constant teenwoordig sal wees en dat U ons nooit sal verlaat nie. Kom seën hierdie gemeente, Heere, want dis U gemeente. Kom gebruik ons, Heere, want ons is U kinders en U disippels. Amen. Ons is bevoorreg om vandag, waar jy ook al is, dat ons toch saam nagmaal kan gebruik. Ons het vir jy geleentheid gegee om al die broodjies en die wijn of sap gereed te kry. Ek glo dit is gereed. Ek wil net so'n gedeelte van die nagmaalformulier vir jy voorhou. In Korintiërs 11 skryf Paulus, die Heere het self die nagmaal ingestel. Daarvan getuig Paulus as hy sê, ek het van die Heere ontvang wat ek ook aan julle oorgelever het. Die Heere Jesus het in die nacht waarin hy oorgelever is brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. En net so het hy ook na die maaltijd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nieuwe verbond wat deur my bloed beseel is. Gebruik dit elke keer as jylle daaruit drink, tot my gedagtenis. Elke keer as jylle van hierdie brood eet, en uit die beker drink, verkondig jylle die dood van die Heere, totdat hy kom. Ek lees graag vir jylle geloofsbelijdenis, so kom ons sluit die oor. Die Heere is ons God. Hy is die Heere van die Heersers. Hy is die Vader van sy volk wat op pad is. Hy is die Skepper van die hemel en die aarde. Hy sorg vir ons. Sy koninkryk het naby gekom in Jesus van Nazareth, die Messias, ons Heere. Hy het uit die dood opgestaan en hy roep ons om hom te volg. Die Gees bewerk die nuwe lewe in ons. Hy lei ons in die waarheid. Hy wys vir ons dat ons ons stikkende wêreld weer mooi moet maak. Hy gaan saam met ons die toekoms in. Amen. Vriende, soos jy daar sit, raak net bewus dat wat nou gaan gebeur so heilige oomblik is en dat God teenwoordig is en God gee hierdie tekens vir ons om te kan onthou en herinner te kan word aan wat die nagmaal werklik beteken. Heere God, waar ons nou aan die nagmaalstafel kom sit, kom neem U oor en kom maak U ons harte oop om werklik in te neem wat gebeur wanneer ons die nagmaalstekens gebruik. Heere, kom seën hierdie nagmaal in ons en kom seën die tekens in ons en laat ons dit uitleef hierdie boodskap van uiterse liefde. Amen. Ek kom af mekaar die brood gee, mekaar bedien. Ek herinner u
aan wat die formulier sê, die brood wat ons breek is die gemeenskap met die lichaam van ons Here Jesus Christus. Neem dit, eet en dink daaraan en glo dat sy lichaam gebreek is tot volkome versoening van al ons sondes. Jy kan ook vir mekaar nou die wyn gee of sap, net wat jy verkies het. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink en dink daaraan en glo dat sy kostbare bloed vergiet is tot 'n volkome versoening van al ons sondes. Liewe Heer, dankie dat ons u liefde deur die nagmaal kan ervaar en kan beleef. Heere God, as mens verdien ons glad nie u versoening of u genade nie, want ons is in hierdie sondige wêreld. Maar nogtans kom u en u oorspoel ons met hierdie uiterse onvoorwaardelike liefde en genade. En Heere, daarvoor kan ons net op ons knie gaan en net aanhoudend kom dankie sê. U is genade, Heere, u is liefde. En help ons om werklik hierdie boodskap as u disippels in die wêreld daar buite te kan uitdra. Amen. Amen.